Goeienaand Basileia familie, so voorreg om weer saam met julle te kan kuier op ons reis, so saam met gesinne. Goeienaand Louis. Naand Marius, naand Benji, naand aan julle allemaal. Goeienaand, is lekker om julle te sien. Hoor hier so ou Benji, ons tyd loop uit jong, ons gaan een van die dan klaar wees met hierdie reeks, kan jy dit al glo? Ach nee, dit is so jammer, ons het nou net lekker op dreef gekom. Ja man, ons gaan nog 'n klompie nuwe goed leer en 'n paar lekker goed. En ek hoop julle daar by die huis loop saam met ons die pad, ek hoop julle doen van die dinge. En dat julle al sekere goeders geïmplementeer het en vanaand gaan ons by 'n baie lekker praktiese sessie uitkom. Maar voordat ons daarmee gaan begin, gaan ek vir Louis vra om ons net te open. Dankie. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie dat ons ook hierdie sessie van vanaand aan u kan opdra. Dankie dat dit so belangrik is om 'n effektiewe huisgesin te wees ook in vandag se tye. En dat hierdie beginsels wat ons oor praat vir ons tot op daai punt kan bring, Here, waar ons werklik ervaar dat ons groei, dat ons meer effektief kan funksioneer as huisgesinne. Ons dankie daarvoor. Ons wil vra dat U dit wat ons vanaand doen, dat dit op goeie grond sal val in elkeen van ons hart en dat ons as gesinne dit sal kan implementeer. Ons vra dat alles net in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Amen. Hoor hierso Benji, ek hoor nou die dag iemand sê, almal van ons jok. Jok jy ooit? Nee, ek jok nooit. Ai, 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 ou Benji. Hulle sê, navorsing sê, 'n gemiddelde mens jok elke 30 sekondes. Genee. Hoe kan dit waar wees? Hoor hierso, ou Benji, hoe gaan het met jou? Goed, dankie. Benji, daar het jy nou net gejok. Ai, ja, dis waar, oom. Want het gaan nie eindelijk baie goed met my nie. Jy sien, hulle sê elke 30 sekondes as iemand vir jou vrou gaan en dan sê ons goed dankie en dan sit nie noodwendig altyd goed nie. Maar ons gaan vanavond ook oor so'n ding gesels wat jy nie hoef skuldig te voel oor of te voel jy is die enigste persoon op hierdie aardbol wat dit waar ons vanavond praat nie lekker reg kry of nog nie 100% geïmplementeer het nie. Ek dink ons is allemaal vanavond rondom hierdie thema amper op dieselfde vlak, nee Louis? Ja, definitief. Hoor hierso ou Benji, ons gaan vanaand oor 'n baie belangrike ding gesels en ek het nou ons vir jou gesê so by 'n vorige geleentheid, dat mense twee ore en een mond. Ja, en ons moet dit gebruik in daardie verhouding, né? Dis sy ou Benji, en ons gaan vanaand 'n bietjie daaroor gesels. Maar ek het gehoor jy praat so oor 'n ding wat daar by julle by die skool gebeur het. Ja, nee, weet oom Marius, oom Louis, daar's 'n seentjie by die skool. Hy is altyd reg. Nou hoe werk dit nou? Ou Benji, vertel 'n bietjie vir oom Louis, jy het mos vir my gesê. Oom Louis sal nie glo nie. As hy 'n ding gesê het, dan is dit so. En hy wil nooit eens weet hoe voel ons oor 'n saak nie. So hy praat die hele tyd? Die hele tyd, oom. So wat jy dink is nie vir hom belangrik nie? Nee wat, dis net sy manier en dis al. Ja, ou Benji. En veroorsaak dit 'n bietjie spanning daar tussen julle? Dit veroorsaak oorlog, nie net spanning nie. Want ons raak nou 'n bietjie moeg vir die knapie. Is dit so? Hoor jy ou Benji, ek dink nou, ons het 'n belangrike ding, ek wil so graag so een of twee eksperimente doen waarmee ons vanaand kan begin en ek wil hê julle moet gou saam met my hier werk, miskien moet julle sommer daar lekker naby kyk, ek hoop julle kan sien, as julle nou nie mooi kan sien nie, dan moet julle dalk nader sit. Of julle moet 'n bril opsit. Hoor jy so Benji, wat sien jy in hierdie prentjie? Oom Louis? Ek sien 'n Indiaan. 'N Indiaan gesig. En jy Benji, wat sien jy? Nee, ek sien ook 'n Indiaan. Dis die waarheid oom Louis, ek stem 100% saam met oom. Dis 'n Indiaan. Hoor hierso Benji, as jy nou mooi kyk in hierdie prentjie, weet jy wat? Ek sien iets anderster. Is nie, dit kan nie wees nie. Hierdie is 'n Indiaan, dis so duidelik oom Marius. Hoe kan jy sê jy sien iets anderster? Ou Benji, kyk nou 'n bietjie mooi, wat sien julle? Kan julle dalk iets anderster hier in hierdie prentjie sien as 'n Indiaan? Nee, dis net 'n Indiaan. Ek kan mooi sien, ek sit naby. Benji, ek sien 'n Eskimo wat so voor sy huisie staan. Oom Louis, sien jy hom? Ja, as jy dit sê, dan kan ek hom sien, hier sy hand. Ja. Dit lyk my hy dra soos 'n parka of 'n ding. Ja, kan julle sien, kan julle daai Eskimo sien daar voor sy huisie? Dis 'n groot jas wat hy aan het en dan staan hy daar met sy een hand en sy voete is daar onder en dan staan hy eintlik half so voor sy huisie. Met hy kan so 'n grot. Ja, een van daai yshuisies. Ja, maar oom, dit is nou vir my interessant. Hoe werk dit nou? Hoe kan 'n mens nou twee goed in een prentjie sien? Benji, dis nou waaroor ons vanaand gaan praat. En weet jy wat? Jy is nie reg nie en ek is ook nie reg nie.
Want daar is verschillende prentjies binnen na een prentjie. En ek en jy sien het op verschillende manieren. Kom ons gebruik nog een voorbeeld. Misschien Benji, sê nou maar ek gebruik oom Louise bril. Denk jy ek gaan regkom met sy bril? Nee, jy gaan nie regkom nie, oom Marius. Denk jy, sê nou maar jy vat pa of ma se bril daar in die huis. En jy sit het op. En jy kyk even skielik TV. Of jy gaan doen jy huiswerk met jy bril. Of met sy bril op of haar bril op. Denk jy gaan mooi kan sien? Nee, ons gaan nie kan sien nie. Hoekom nie, Benji? Want dis nie ons bril nie. Dis precies, as jy by die oogkundige kom, dan kyk hulle mos na jou oë, en dan werk die oogkundige mos vir jou een bril uit, en hy geef vir jou een bril. Ek kan nie met jou bril loop, en jy met my bril nie, ons het allemaal een specifieke bril, ne? Want ons kyk verskillend, ons oë is hier allemaal die selle nie, ne? Benji, en nou die derde belangrike voorbeeld wat ek vir jou wil sê, hoeveel, is het warm as het 24 graden Celsius in die kamer is? Ja, dis vir my baie warm. Oom Louis, ons het dit al baie gesien, as die mense die ding op 24 stel, as ons die lichtversorgers in die kerk stel, het jy dit al gesien? Dan kan party mense sê, joh, dit is te warm, ne? Sit af die goeders, en ander mense sal weer sê, of sit het kouer, en ander mense sal weer sê, nee, jyne, dit is te koud, sit het warmer. So, mens verskil, ne, Benji, weet jy wat? Die temperatuur, die een hou is nie reg, en die ander hou is verkeerd nie, dis hoe ons dit beleef en ervaar. En Louis, ek dink dis vanavond nogal een belangrike ding vir gesinne ook, ne, as ons oor hierdie ding praat. Ja, een mens kan baie keer precies in diezelfde situasie wees, maar vanweer een persoon sy belevenis van sy wereld, sien hy dit ook heeltemal op een ander manier, ja, as wat ek en jy dit sien. En ek dink dit skep baie probleme, en dit vraag van ons iets wat ons vanavond een bykie oor gaan gesels. Ja. Maar ek dink dit gebeur dikwels. Ek wonder somme, as een mens gaan dink oor hierdie ding, en ons praat een bykie oor hierdie frustratie en hierdie misverstande wat ons in gesinne kry, dan denk ek nogal, kinders en jonger mense kan makkelijk ouwer mense beleef as snaaks of vreemd, en ons kan hulle weer beleef as snaaks of vreemd, en Benji, as ek so na jou wereld kyk en jy kyk na my wereld, dan is dit verskillende werelde, en dan misverstaan ons partij keer mekaar, ne? Jy dink sekere goeders van my wereld, en ek sekere goed van jou wereld, en doe jy dit veroorsaak baie keer groot spanning in gesinne, ne? Baie. Ek dink dis ook om die prediker skryf en sê, ons moet nie altyd terugverwijs na ons werelde van hoe dit was nie. Ja. Want dit altyd dan wel reg wees, ne? Ja. Want dit sien met bendig altyd reg nie. So ek die wereld sien, is reg vir my hoe ek die wereld sien. Ja. Maar iemand anders, die sien dit ook heel te veel anders. Ja. En daarom is het belangrijk dat ons op een manier met ons bij mekaar uitkom, Benji. Ons moet op een manier mekaar hoor, denk ek. Ek denk dis wat belangrijk is. Die groot woord, Louis, wat jy ook gebruik en wat jy ook graag by die doopkategese en die voorbereiding gebruik, is ontwikkelingsfases. Ja. Ons is nie allemaal op dieselfde tyd, op dieselfde plek in ons lewens nie. Wil jy daar ook vir ons 'n bietjie meer daaroor vertel? En miskien kan dit ons help in gesinne met kinders om daar ook 'n bietjie ander perspektief te kry. Benji, luister nou mooi, daai groot woord om Louis gaan vir ons nou mooi verduidelik, ontwikkelingsfases. Ja nee, oom Louis, ek sal graag dit wil hoor. Ja, ek dink Marius om ver by die punt te begin is om te sê, ons het groot geword in die era waar ons ouders gestaan het en met ons gepraat het. Hmm. En dit is een belangrike ding, hulle het van bo af afgepraat na jou toe as 'n kind. Want hulle was die gesagsfiguur. Ja. En wat hulle gesê het, was reg, jy mag nooit teruggepraat het nie, jy het nie opinie gehad nie, want jy was 'n kind. Ja. Jy het nie een mening gehad nie, want jy was 'n kind. Asof jy niks beleef en ervaar het nie. En ek dink, die tye waarin ons vandag gesê, dit is nie meer so nie. Een kind is in een bepaalde ontwikkelingsfase, sê maar 0 tot 3 jaar, 4 tot 5 jaar, of Benji, waar jy nou is, 9 tot 11 jaar, enzovoorts. En hulle beleef dinge, net soos ons het beleef, maar hulle het nog nie die woordeskat, of die ervaring van hoe om het uit te druk, en hoe om het te sê nie. Ja. En ek dink om myself beeld te gebruik, ons moet, nou sê daar, ek dink ons moet meer gaan sit, as ons met ons kinders praat. Ja. Ons moet meer op hulle vlak, op hulle hoogte kom. Ja. En dan moet die mens ook by hulle hoor om te sê, maar hoe ervaar jy en hoe beleef jy? Hoekom het jy so opgetree? Waarom het jy so gemaakt? Want hy het die Benji die skoolgoed gewas het. Om te gaan sit wat Elma gedoen het. Om te kom na Benji toe en te sê, Benji, hoekom het jy gedoen wat jy gedoen het? Ja. En toe jy waarskynlik het hy tot een groot begrip en een groot verstaan gekom. So ontwikkelingsfases beteken dat ek moet een bykie moeite doen op hierdie stadium om te kyk op wat die fase is my kind. Dit is so belangrijk ook vir die kerk. Nee, ons moet weet hoe dink die millenniums, ons moet weet hoe dink die
skermgenerasie op die oomblik. Ja. Ons moet weet hoe beleef hulle hulle wereld, en dan is het belangrijk dat ons moet weet hoe hulle dink en optree, net so met jy in jou huis, mooi gaan sien in wat die ontwikkelingsfase is jou kind, so dat jy nie onnodig foute maak, ja, en nie probeer verstaan van hulle nie. Ja. Dit is 'n belangrike begrip. Ek dink wanneer ons mekaar verstaan, Louis, dan oordeel ons mekaar minder. Ja. Ek dink dis een van die groot gevare wat gebeur as ons dink almal is dieselfde en almal moet dieselfde sien. Die voorbeeld van hierdie Indiane en daardie Eskimo. As ek dink daar's net een interpretatie van daai prentjie en jy het 'n ander interpretatie van daai prentjie, dan kan ek baie makkelijk jou half oordeel en sê maar jy's verkeerd. Dis reg. Ek dink die gewoonte wat ons by vanaand by kom, Benji, en julle ouens wat saam met ons kyk, is 'n baie belangrike gewoonte, en daai gewoonte sê ek moet baie versigtig wees om te praat en eerder baie gewillig wees om te luister. En Benji, dis hoekom ons hierdie beeld gebruik van twee ore en een mond. Ja, nou verstaan ek, ons moet dubbeld soveel luister en minder praat. Want wat gebeur, Benji, wanneer ons moeite doen om te luister? Dan verstaan ons beter. Dis sy hele. Ouens, ek dink dit is die belangrikste ding wat ek vanaand wil hê ons moet huis toe vat. Dat hierdie gewoonte van om stadig te wees om te praat en vinnig te wees om te luister, gaan vir my en vir jou baie terreine, Louis, help. En die eerste belangrike ding is ons het nou al 'n paar keer gepraat oor emosionele deposito's. En as ek jou nie verstaan nie, Louis, dan weet ek nie hoe moet ek deponeer in jou lewe nie. En ek dink dis 'n belangrike ding wat ons moet vanaand aan die begin onderstreep. Ons het dalk hierdie begeerte om vir mekaar goed te wees, maar wat vir jou goed is, is nie vir my goed nie. Ek dink sommer aan die verhaal van die man. Hy het elke aand toe hy by die huis kom, het hy vir sy vrou 'n blomme gegee. En dan is hy dankbaar daaroor en sy is baie bly dat hy vir haar blomme gegee het. En dan by geleentheid, dan doen hy iets in die huis. Hy verf 'n kamer of hy maak iets reg. En dan is hy eintlik soos 'n oordrewe dankbaar daarvoor. En toe begin hy wonder, maar waardeer sy nie die blomme nie? En hoekom waardeer sy nie die blomme nie? En toe gaan sit hulle bietjie by mekaar en toe praat hulle met mekaar en toe deel sy met hom dat haar pa was so 'n tipe ou wat altyd in die huis gewerk het en goedjies vir sy ma vir haar ma reggemaak het. En haar prentjie op die einde van die dag van omgee en van liefde was nou om so reg te maak en te help en nie blomme nie. En hierdie man kon nie verstaan nie, want hy dog dan hy gee elke aand vir of elke week vir haar blomme en daardeur wil hy vir haar wys hoe lief hy vir haar is. So dis sommer net 'n voorbeeld wat sê hy het gedink hy deponeer emosioneel in haar lewe, maar hy het haar gemis. En toe hulle nou met mekaar daaroor kon gesels, toe kon hulle dit nou uitklaar en met mekaar 'n bietjie daaroor gesels. So die hele gedagte is eintlik om tot 'n beter begrip te kom van mekaar. En weet jy wat, Louis, as jy my beter verstaan, dan voel ek jy gee vir my om. Ja, dan deponeer ek eintlik in jou. Ja. Het jy al daai spreekwoord gehoor wat sê I don't care how much you know until I know how much you care. En ek dink dis die belangrike ding vanaand wat ons vir mekaar hierso moet sê. En wanneer ons 'n bietjie luister na mekaar, dan Benji, dan is dit amper asof ons daai pausknoppie weer druk. Gaan ons weer terug na die begin toe. Ja, absoluut. Ja, ja. Ja. En dit is nie na huisgesin 'n maklike ding nie. Om te doen nie, Benji, ek dink jy sal dit ook ervaar. Baie keer is daar 'n bietjie hitte in die gesprek. Ek noem dit my hitte. Ja. Maar 'n mens verskil van mekaar en dan is dit nogal baie keer baie moeilik om daardie wat ons laas week gesê het, jy sal onthou, Benji, om te sê ek is bereid om stil te bly en nou te luister, so dat jy ook kan wen, en ek ook kan wen in die situasie, dat ons saam sal soek, maar om uit te kom by oplossing, moet ons na mekaar luister, ja, en mekaar hoor, ja, en dan moet ons uiteindelik gaan sê, wat is die beter oplossing, so ja, die goed sluit so nou by mekaar aan, maar Marius in die huisgesin, en jou broer en sister, jylle sal het weet, as daar 'n konflik situasie is, is dit baie moeilik om my polsknopje te trek, is baie moeilik, om dan so ons al vanaand moet gaan kyk om 'n paar wenke dalk in die hand te gee, maar ek glo dit sal later kom, 'n paar wenke in die hand te gee, maar ek ervaar is nogal soms moeilik. Ja. As 'n mens nie onder beheer is, en is dit miskien wat die woord ook sê, 'n mens moet onder beheer van die Heilige Gees kom. Jy moet half daai emosies en gevoelens van jou oorgee, sodat die Heilige Gees jou by 'n punt kan bring waar jy kan sê, goed, ek is bereid om na jou te luister. Ek dink, Louis, jy slaan die spyker op die kop. Ek dink ons moet vanaand
moet ons iets doen voordat ons iets kan beginnen doen. En ons moet eerst beseffen hoe belangrijk is dit om hier die beginsel een prioriteit te maken. Als ons vanavond besluit om te zeggen, ik ga moeite doen om jou te proberen verstaan, ik ga eerst jou proberen verstaan voordat ik mij laat geld of mijn opinie met jou deel, gaan ons al een keer bewegen. En ik denk dat is eindelijk half so een nieuwe gewoonte wat ons moet aanleer. En ons moet dit oefen buiten ons gevechten en buiten ons fight, zodat als ons in een fight komt of in een conflict warm situatie is, dat het eindelijk half dan natuurlijk spontaan gebeur. Nee. Ik denk dat is die belangrijke ding, als ons hierdie goeders met elkaar deel. En Louis, weet jy, emoties is een van die goeders wat eindelijk ons baie makkelijk kan ontspoor. Als ik kwaad word, dan doen ek snaakse goeders om Louis. En wie wat, na die tyd, dan is ek altyd skaam en ek voel sleg oor dit wat ek gedoen het. Ja, dan is het keer baie spyt, nee. Baie spyt, oom. Ja. Weet julle wat is die groot ding, nee? Daar is twee groot goeders, wat vir my en vir jou sommer lekker makkelijk ontspoor. En dis ons nie meer. En hierdie gewoonte wat ons vanavond hier met mekaar hanteer, is jy se halwe teenvoeter om ons een beetje te help met die meer. En dan die andere ding wat daarmee saamkom, Loe, is ons trots. Dis reg. As ek my hier meer verloor, dan wil ek eindelijk half in hierdie verhouding my siening laat geld, en dan beland ons in die moeilikheid. En dan is ek baie keer te trots oor Marius om na die tyd te gaan jammer sê. Dan hou ek dit maar van myself en dan bly ons in hierdie situasie sommer vir 'n dag of twee. Ja. So Benji, en ek dink hierdie prosesse is juist, van het ons begin het 'n paar weke gelede, is juist om ons van ons emere half te beskerm. En ons in 'n situasie te plaas waar ons nie nodig het om terug te gaan. Want wanneer jy jou hier meer verloor, het jy verloor. Dan ja. Vat jy eindelijk al die beginsels in die gooi en die asblik. Ja. En dan moet jy weer later gaan uithaal, en dit is een baie nederige oefening. Ja. En ons wil het nie altyd doen. Ja, ja. Dit is baie slik. Het jy ook, ek dink, Marius, mense die ervaring, ek dink in al ons huise, as ons hier meerig is en kwaai is, en nie hierdie goed toepas nie, dan vat het ons 2 ure om 'n konflik op te los. Maar as ons hier die beginsels van wen-wen, ek wil graag na jou luister, jy wil graag na my luister, betek hier voor ons koffie koud is, het ons een oplossing gegeven. Ja, ja, ja. Ons maak het vir onszelf en dat ons het moeilik, betek hier. Ja. Ek herinner my aan die gevechte wat ek en Elma met mekaar gehad het in die nacht, dan beklei ons en dan verskil ons en dan hou ons aan en ek sê my ding en sy sê haai ding en ons luister nie na mekaar nie. Ons doen nie moeite om te hoor wat in die ander ou se lewe aan die gang is en waar kom hierdie story vandaan nie. En dan precies wat jy sê, dan gebeur dan net eweskielik iets, en dit het al 'n paar keer in die middel van die nacht gebeur. Ja. Dan, tjieks, dan drop die penny en ek besef, okay, dis wat eindelijk aan die gang is, of Elma besef, en voor jy weet waar het is, is het opgelos. Ja, denk er 'n paar ure later. Ja. Maar dan het mense eindelijk die tyd misbruik. Ja. Want ons was eindelijk in 'n wen-verloor situasie, maar hierdie beginsel was op die tafel, en mense is bereid om na iemand anders te luister, en klaar te luister. Ja. Ek maak baie fout. Ek doen dit vandag nog steeds en ek moet dit net sê. Want ek dink jy sit dalk daar en jy's 'n luisteraar. En ek dink so partykeer as jy na hierdie goed luister, dan wens jy iemand wil vir jou sommer net sê, dit gebeur ook met my. Dit gebeur ook met my. Jy weet, ek kan nie vandag hier sit en maak asof ek altyd net luister nie. Ek het al die fout met my kinders gemaak. Ek en Elma maak die fout. Ja. Met mekaar. Ja. Partykeer maak mens die fout met iemand wat van jou verskil. En dan in plaas van om rustig te wees en naar die ding te luister en hoekom en waarom en soos ding, is een mens daar ook aan die verdedig of aan die aanval en dan maak jy foute. Ja, ja, ja. Hoekom is dit so belangrijk? Wat gebeur, vriende, as ek en jy na mekaar luister, as ons hierdie beginsel toepas en ons is starig om te praat, maar vinnig om te luister, wat gebeur? Benji, as ek ewe skielik na jou luister, en soos om Louis nou gesê het, ek maak nie jou sinne klaar nie, of ek interpreteer nie dit wat jy sê, of ek evalueer nie dit wat jy sê, of ek besluit nie of dit wat jy sê reg of verkeerd is nie. Hoe voel jy as ek al vir jou een kansie gee en jy voel maar ek luister? Ek voel dan belangrik, oom Louis, en ek voel waardevol. Is so. Ja, dis so. Ek is so blij, Louis, jy sê, dat jy daar partykeer ook 'n ouse sin vir hom klaar maak, want dis eintlik wat gebeur, ou Benji, en dis hoekom het so erg is vir julle met daai maatjie by die skool ook, hy maak eintlik, as jy nog iets wil sê, jou sinne vir jou klaar, en jy kry nie 'n kans nie.
Dit laat mij denken, Louis, aan asem. Als ik en jij asem kort, dan doen ons alles in ons vermoe om ons longen weer vol zuurstof te krijgen. Want ons kan net so rikkie lang Benji zonder zuurstof komen. En dan als ons weer ons longen so vol maak, en ons krijgt daar asem in, dan voel ons, ja, hier gebeurt iets, dan voel het of ons leven. Nou, dit precies is hier die beginsel van vanavond. Soos wat zuurstof vir my longe noodzakelijk is, zodat ik aan die leven kan blijven. So is om starig te wees om te praten, en vinnig te wees om te luister, eindelijk emotionele zuurstof. Ja. Ja. Ek is blij, noem dit Marius, want ek het nogal, tyk het voel het vir my, dat die Here het my een waarschuwingssysteem gegee, en dit is wanneer ek op hierdie terrein fouteer, en kwaad raak of so, en raak my longe fysies kleiner. Dit voel vir my so. Okay. Dit voel vir my, my asem raak so vlak. Ja, ja, ja. En ek krijg nie, het voel vir my, ek krijg nie genoeg asem om te kan, lekker asem om te praten. Het voel vir my letterlijk, dit gebeur fysisch in my lichaam. Ja. En dit is al vir my een waarschuwing. Sjoe. Ja. Ek weet, ja. Ander mense het ook ander belevenisse, ervaar, maar dit is nogal iets wat ek moet een keer ervaar. En dan weet ek, nou is ek hier in die moeilijkheid. Ek moet uit hierdie situasie uit, of ek moet terugstaan en uittree. Ja. So dat ek weer kan rustig raak. Ja. Want as een mens rustig kan raak, en dan gaan baie moeilijk luister. Ja, ek dink ons het die noodzakelijkheid van om te luister nou mooi onderstreep, en ek hoop julle besef dit, en onthou wat ek in die begin gesê het, skuldgevoelens en slegvoel gaan jou nêrens te bring nie. Maak vanavond een besluit om te sê, joh, ek gaan iets niets doen, ek gaan iets begin doen, ek is gewoon aan om my ouse sin klaar te maak, of ek evalueer of interpreteer alles wat iemand anders ter sê, sonder om te luister, dan is vanavond die aand om te begin. En Louis, so kom ons draai die gesprek so bykie na wat is een effectieve manier om te luister? Ek gaan vinnig vir julle net so paar gee, en dan wil ek ons met die laaste gedeelte bykie stilstaan by hierdie ene. Weet julle, Benji, as ek en jy met mekaar gesels, en jy begin praat met my, dan kan ek jou doodeenvoudig ignoreer. Ek dink, dit is seker die wreedste manier, en dit gebeur nie altyd so in ons leven sien. Maar toch het jy dit al beleef, as jy iets wil met iemand deel, dat iemand doodeenvoudig net glad nie na jou luister, en jy word geïgnoreer, ne? Die tweede ding wat ons baie keer doen, Benji, is ons gee voor dat ons luister. Ja, jou gedagtes is dalk op een ander. Jy dink aan iets anders ter, of jy is lang al bezig, of soos om Louis nou gesê het, Benji, jy is al bezig om hy sin klaar te maak. Iemand het begin met iets, maar jy het om hom klaar gemaak. En dan die derde belangrike manier hoe een mens kan luister, is een selectieve manier van luister. Jy luister net hier en daar na een paar goed, en die rest van die goed stel jy nie in belang nie. En dan een interessante ene is, een mens kan met aandag luister nou mooi, maar hierdie aandag wat jy gee, is eindelijk net om jou eie argument by mekaar te maak. Dis hier rarig, Benji, om te luister hoe jy voel nie. Ek hoor wat jy sê, maar terwyl jy praat, focus ek baie mooi op wat jy sê, want ek wil het nou eindelijk gebruik in my argument, of ek wil daar oor iets sê. So mens is eindelijk met hierdie vier maniere eindelijk maar bezig met jouself. Precies, ja. Ja. Ek sê betek jy, mens krijg syke haasie oor. As jy nou iemand luister en jy praat. Hoe is dat, oor? Benji, is wanneer ek oor iets belangriks van my praat, en jy is bezig om met een van hierdie vier maniere na my te luister, jy sê nie rarig na my nie, maar jy is bezig om in jou eie kop, in jou argumente by mekaar te raak jou oor so dof. Ek kan het sien. Ek kan sien jou oor raak so dof. Jou oor is nou helder. Maar dan kan ek sien, ek noem met iemand krijg syke haasie oor. Ja. Dan moet jy weet, hulle luister nie na jou. Hulle is in hulle eie kop. Ja. Dis nie wat ons wil doen nie. Nee. Dis die natuurlijke manier hoe ek en jy eindelijk luister. Want hierdie eerste vier maniere is eindelijk bloei baie geoefende ding waarmee ek en jy bezig is. En dit gebeur baie keer in ons onderbewussyn. Ons is nie altyd eers bezig om dit as pris te doen nie. Dit is sommer van nature so. So wat ek doen is, as ek op hierdie eerste vier maniere na jou luister, dan is ek eindelijk bezig om my eie manier, my eie siening, half te gebruik as 'n bril waardeur ek na jou kyk. En dan hoor ek wat jy sê, maar ek evalueer dit. En dan sê ek, dis wat hy sê, maar dis wat ek glo. En so gaan 'n mens aan, en die volgende ding is, jy wil advies gee. En die volgende ding is, jy wil ondersoek en interpreteer. Benji, so hierdie eerste vier goeie, soos om Louis sê, dink ek eindelijk van my kant af, die beeld met die bril, ek kyk na jou, en ek kyk na jou deur my bril, en jy moet wees soos ek is. En Benji, dis ons groot probleem.
En wat ons vanavond gaan doen is, ons gaan sê, daar is een beter manier, Louis. Ja. Daar is een beter manier om te luisteren naar elkaar. Weet je, wanneer ervaar ek het op Marius, is wanneer iemand, wanneer jy iets vertel, en je krijgt eigenlijk die gevoel, die persoon luister naar jou, die volgende oomblik, dan vertel hy sy eie story, wat aanhaak by iets wat jy gesê het. Sien om jy het oor een fiets gepraat. Ja. In plaats van dat die persoon luister naar wat jy gesê het, en vir jou herkenning gee wat jy sê, dan vertel hulle aan een fiets story. Mm. Of jy praat oor leerervaring of universiteit, die volgende oomblik praat hulle oor hulle universiteitsstory. Ja. Dus als asof hulle net nie klaar luister nie, hulle kan nie wacht om net met hulle story te beginnen. Mm. En dis miskien hoe daar ook weer die school ook is, Benji. Ja, oom, dus as ons vir hom half een clue gee, dan vat hy dit net en praat hy sy hele story op sy eie. Ja. Ja, nou Benji, wat jij daar moet uitleer is, ek dink, onthou, ons maak ook maar met mekaar so, dit is nou lekker om oor daai oukie te praat en te sê, hy doen het, maar ons maak ook maar partykeer so, ne? So ons doen het ook partykeer in ons leven. So kom ons luister nou mooi, oor hierdie volgende paar minute, wil ons vir mense, Benji, vir julle en vir onszelf, een bykie een beter manier gee om met mekaar te luister. En dit noem mense een empathische manier van luister. Nou wat beteken empathie, Benji? Nee, ek weet dit, dit klink amper soos patie. Dit klink amper soos daai goed wat mense in die venster sit. Ja, kyk, hy patie hou die venster vast. So ek dink empatie is eintlik soos patie. Dit hou ons ook bykie by mekaar en so. Maar empatie beteken, ek hoor nie net woorde nie, maar ek probeer my binnen in jou skoene sit. Ek wil probeer voel hoe jy voel. Ek wil probeer verstaan hoe jy voel. Dis nie net ek wat luister en jy moet soos ek voel nie. Empathie sê, ek wil graag in jou kop inkom, Louis, en ek wil graag in jou hart inkom. Want ek wil iets van jou verstaan. Ja. En ek wil sommer hê, Benji, jy moet dit prakties gaan oefen. En as een mens empathie luister, dan beteken dit, Louis, as jy vir my iets sê, dan moet ek reageer en reflekteer op dit wat jy vir my sê. Wat jy by my gehoor het. Ja, ja. En die gevoel wat jy by my opgetel het. Ja. Moet jy al vir my kan sê, dit is wat ek gehoor het. Ja, so as ek met jou ietsie deel, of jy deel met my ietsie, dan is die praktiese oefening wat jy doen, is om vir Louis terug te sê wat jy gehoor het. Benji, so dis ietsie prakties wat ons by die huis kan gaan oefen hierdie week. As jy vir my iets vertel, dan moet ek vir jou sê wat ek by jou gehoor het. Nou beteken dit, Marius, oom Marius, dat ons net die hele tyd moet sê wat die ander ou gesê het. Nee, Benji, dit beteken nie as om Louis vir my 'n sin gesê het, dan sê ek net vir my sin terug nie. Ek en jy moet probeer verstaan wat om Louis vir ons gesê het. So ek moet vir om Louis teruggee en ek moet vir hom sê, oom Louis, ek hoor dit. Ja. Nie die woorde een vir een net so terug, dan gaan om Louis dink ons is stupid, as ons die hele tyd net vir my goed so teruggeen, dan gaan hy sê, nee, maar wat gaan my julle aan? So waarmee is ons bezig? As ons reflekteer, dan luister ek wat jy sê, Louis, en ek geef jou terug wat ek by jou gehoor het. Ja, soos bijvoorbeeld, toe my bakkie se bande gesteel is, en ek vertel jou die story, dan kan empathiese luister wees dat jy vir my kan sê, so Louis, ek hoor, jy het een geweldige gevoel van verlies. Ja, dit is precies dit, ja. Ja, ja. Jy gaan nie weer my hele story vir my terugvertel nie, Benji. Ja. Want ek het ons nou vir jou die story vertel van die bande. Maar nou kan jy optel dat ek ervaar hierdie verlies. Ja. En partykeer kan jy sê, so Louis, ek kan hoor, jy is kwaad. Ja, ja. En dit geef die ander persoon die gevoel van jy luister. Ja, en die fout wat ons net daar so gemaakt het, vriende, Benji, is om Louis vir my begin vertel van sy bakkie. Dan kan ek in my kop begin dink, maar ja, ek het ook al gevoel, hoe voel het as iemand my goed steel. Ja. Maar dis nie waar oor empathie gaan nie. Empathie gaan om vir daai oomblikke by die ou te bly wat die story vir my vertel. Ja. En is eintlik wreed dan om te sê, ek hoor wat Louis vir my sê oor sy bakkie se bande, maar ek vertel hom hoe ek gevoel het die dag toe hulle my iPad gesteel het. Ja, ja. So Benji, hoor jy wat sê om Louis? Dis 'n baie belangrike ding. Empathie sê, ek luister, en ek probeer agter dit wat hy vir my sê, probeer ek hoor hoe hy voel. En dis 'n baie belangrike ding. So ons herhaal nie net die goeders net so nie. En ons hoef partykeer ook nie iets te sê nie, Louis. Nee, hoef nie altyd nie. Mm-mm. Benji, so weet jy wat, partykeer sê 'n mens net, Ja. Of jy sê net, ja.
Of weet jy wat kan jy doen? Jy knik net jou kop. So as ek net my kop knik, dan is dit ook baie keer empaties. Ja, dis so. So, die ander persoon kan die gevoel van, jy leef mee. Met dit wat ek hier deel en vertel. Ja. So, en ek dink, die hoogstens wat jy vir my kan sê, so Louis, ek verstaan ietsie van die verlies, want weet jy, ek onthou een dag toe hulle my paard is, hulle ek ook so gevoel gehad van verlies, en dan stop jy daar. Ja, ja. Ek moet nou nie jou hele paard story vertel nie. Ja, want ja. Want dit is nog nie jou beurt nie. Ja. Ons gaan nou daarby kom. Ja. Maar beteken dit nou nie, oom Marius, dat as jy moet luister wat ek sê, alles wat ek sê reg is? Nee, Benji, dit moet ons ook vir mekaar sê. As ek vir jou luister, en jy sê dalk goeters wat hier binnenkant in my hart met my bots, en ek sê maar, joh, dit klink nie vir my reg nie, of dis nie hoe ek groot gemaakt is nie, of dis nie wat ek glo nie, Benji, dan sit nie nou die plek om vir oom Louis te sê, nee, Louis, jy moet anders te dink oor hierdie goeters, en dit, jy mag nie so dink nie, jy is een Christen, jy mag nie so werk nie, dis nog nie wat ons nou wil doen nie, onthou, ons is bezig om te wen met mekaar. So ek is bezig om te verstaan wat in Louis se hart aangaan. En daarom is het so belangrijk om hierdie ontwikkelingsfases van jou kinders te bestudeer en moeite te doen daarmee. En nie dadelijk as jou kind vir jou iets sê om terecht te wys of dadelijk te reageer of dadelijk te wil leer of dadelijk te wil onderrig gee. Geef vir hom of vir haar of jou vrou of jou man of ons verskillende generaties in ons huise bly ouer mense vandag, oupa en oma. Geef hulle net kans om net een bykie te sê wat hulle wil sê. En Benji, ons sal later, as ons nou vandag verder vorder, gaan ons die geleentheid kry om ons sê te sê. Ja, jy gaan. Maar die belangrike ding, ouwens, wat ek dink ons vandag met huis toevat, is hier is een belangrike volgorde wat ons nie moet miskyk nie. En ek dink dis waar ons baie keer foute maak. Ek het een sê om te sê, en ek hoor Louis sê vir my iets, en nou wil ek iets terug sê, maar ek span die kar voor die perde in. En dan help het niks, dan veroorsaak ons eintlik 'n groot gemors. Ja. So die eerste belangrike ding is, twee ore, een mond, vinnig om te luister, en dan later om te praat. So ek dink dis 'n belangrike ding, wat een mens kan doen. Louis, ek het so een of twee sinnetjies wat een mens daar kan gebruik. Sommige net prakties in hierdie proces. Jy kan sê, ek voel ek voel aan as jy met my praat, dat daar so in jou, dat jy bekommerd is. En wat dan lekker is, Louis, is dan kan jy vir my sê, nee Marius, ek is nie bekommerd, dis nie waaroor dit gaan nie. Ek voel eintlik kwaad. So Benji, hoor jy, so dit help vir ou, dat ek en jy nie besluit hoe voel oom Louis, en hoe dink ek en jy moet hy voel en moet in sy kop aan die gang wees nie. So as ek reflekteer en ek luister empathies, dan gee ek vir oom Louis 'n kans om vir my te sê, hoor jy, jy is op die regte pad of jy is op die verkeerde pad. Ek kan bijvoorbeeld sê, Benji, help my reg as ek verkeerd is, maar ek hoor, jy dink so. Ok, en as dit nie die waarheid is nie, dan kan ek vir oom sê, dit is nie so nie. Ja, Benji, dit is precies so, maar dan skep ons 'n geleentheid vir mekaar. Ja, belangrik. Ja, of een mens kan laastens sommer net Louis sê, as ek na jou luister, kan ek bijvoorbeeld sê, jy voel, en dan kan ek en jy mos nou vir mekaar reg help. Groot geheim is, ons moet nie aannames maak en besluit hoe die ander persoon voel nie. Ek dink dis die belangrike ding van hierdie hele beginsel. En as ek nou so geluister het, dan Benji, dan kan ek mos nou weet, hoe moet ek reageer, ne? Wat maak ons oom Louis, as iemand nie wil praat nie? Sê nou maar ek wil luister, maar hy of sy sê niks, hulle bly net stil. Wat nou? Ek dink een mens sal het, as een mens, Benji, ons ander beginsels in die huis nagekom het en een mens die huiswerk te doen, ons kom nou al by beginsel nummer 5 en ons het gesê, ons wil wen. Ek dink ons moet mekaar tyd gee, moet geduldig wees in mekaar. Ek dink vooral in die huis is sin waar daar baie keer een bykie striweling is of dalk ander emoties is, dan moet een mens mekaar tyd, ons moet mekaar oorweldig nie. Jy kan net vir die persoon sê, ek is bereid om jou te luister. En ek sien kans om jou te luister, en ons moet vir iemand die vryheid gee, om te sê, wel, hy sal later na op my luister. Dink jy, mens moet iemand oorrompel nie. Ja. Benji, ander belangrike ding wat ons ook vir mekaar moet sê is, as ons empathies luister na mekaar, en ons gee vir 'n ander ou kans om hom of haar te verduidelik, so dat ons hulle kan verstaan, dan, julle praat mos in Engels van body language, het jy dit al gehoor? Ja, dis body language. Weet jy wat, hulle sê 70 tot 80%.
van een mensencommunicatie is eindelijk niet verbaal. Dit betekent niet door woorden, maar door jou lijf. Benji, ja. Dit is een belangrijke ding wat ons hier van elkaar sê. So nou moet ons nie allemaal sielkundiges wees nie, en asseblief, jy moet nie nou even skielik as een ou sit en hy vat aan sy oor, as jy met hom of haar praat, sê nee, daai ou is dit of daai ou is dat nie. Maar dit is een belangrijke manier, Benji, as ek met hom Louis praat, en ek sê vir hom, Louis, hoe voel jy nou oor jou bakkie, en hy bly net so stil. Dan moet ek rustig raak, want hou wat hy gesê het, moet nie op jou sene wees raak nie, want stilte is ook baie keer een goeie ding. Want hou wat het om Louis nou gesê. Louis het gesê wat vir moeilik is, is een ou sy story klaarmaak, voordat hy nog eindelijk iets gesê het. So wanneer ek en jy bereid is om stil te bly, dan doen ek en jy eindelijk een baie belangrike beginsel na van empathische luister. Ja. Benji, so dis belang, moet nie bang wees vir stilte nie. As het stil is, los het. Onthou, ons haal net asem, ons druk die polsknop en ons is net bezig om een bykie te dink in die proces. So, kyk een bykie sommer na die persoon se lyf en kyk maar wat maak een ou en miskien kan een mens daaruit iets aflei en soos ek nou gesê het, knik jou kop so bykie. Een mens kan stiltes gebruik. Louis, een belangrike ding wat ek raak gelees het is een mens moet, nie rondom etes, moet een mens nie beklei of goeders wil reg sien of met mekaar argumenteer nie. So Benji, etes is eindelijk een belangrike plek waar een mens hierdie gewoonte kan toepas. Om net dood eenvoudig as ons saam eet, net vir mekaar kans te gee om net te luister. Ja, net om te rustig te wees en te vertel. Nee. Dan moet het baie oppas dat die mense saam eet in jou huis is en nie ontaard in die bekleierie nie, Benji. Ja. Want dan gaan die mens achterkom dat van die gesinslede wil later nie kom eet nie, dat allerhande verskonings. Ja. Want elke eet ontaard in die bekleierie. Ja. So, een mens moet, ons het gepraat oor gesinstye ook, Marius. Ons het gesê dat verskillende maniere hoe jy die gesinstye kan inrig. En een van die maniere kan wees om sommer net na mekaar te luister na hoe so dag. Ja. Ons kan dit doen dat net na ete of tydens gesinstyd. Ja. Maar ons moet baie oppas dat daar nie sulke vaste tye in huis gesin is wat ontaard en bekleierie, want dan gaan die mens het begin vermy. Ja. So gaan kyk sommer bietjie self, gaan skep julle eie ritme, gaan ontdek 'n nuwe ritme. Maar die ding wat ons vanavond op die tafel sit is, dis 'n nuwe besluit wat ek en jy moet neem, dis 'n volgorde dat ek en jy moet luister. Ons moet eers luister, voordat ek op die einde van die dag dit wat in my binnenkant is op die tafel sit. En nou Louis die tweede gedeelte vanavond se beginsel is, want miskien het jy daar gesit en gesê, nou wanneer gaan ek 'n beurt kry om iets te sê, as ek nou die hele tyd na my maat of na my kinders moet luister, gaan ek nooit meer iets gesê kry nie. En dis juist te min, Benji, wat ons nie wil hê wat moet gebeur nie. Maar ons wil 'n beter volgorde gebruik. Ons moet eintlik half 'n goeie omgewing skep. En dan gaan ek en jy die geleentheid kry om ook te sê wat in ons harte en die binnenkant in ons aangaan. So, as ek eers luister, dan skep ek die geleentheid, die platform, ook vir my en vir jou, om ons sê te sê. Om onderrig te gee, om vir ons kinders, wanneer help ek my kind reg, wanneer weet ek hier binnenkant in my hart, my kind is op die verkeerde pad, Benji, dit wat jy hier deel, is dalk nie in lyn met wat die Bybel sê, of in lyn met ons gesinswaardes nie, en ek hoor, jy het dit op die TV gesien, en jy dink dalk, dis die nuwe manier hoe mense dit moet doen, hoe kom dit nou op die tafel, Benji, eerstens, luister ek vir jou, en as ek vir jou luister, dan gee ek vir jou daai gevoel van, jy is belangrik. En dan, Benji, as ek dan begin praat, hoe gaan jy dan voel? Nee, ek sal dan dalk eerder luister na oom, want dan voel ek het daar aan my beurt gehad. Dis 'n belangrike ding, Louis. So, ons sê nie vanaand, jy mag nie jou sê nie. Ons sê net, kies net 'n beter volgorde. Volgorde, ja. Ja, belê eers in verstaan, want daardeur skep ons vir die ander persoon ook 'n veilige atmosfeer, en dan kan ek en jy as ouer, kan ons daar die onderrig gee, kan ons daai leiding gee, kan ons daai korreksie doen, kan ons vir ons kind sê, nee, maar dit is nie in lyn nie, of ek en jy as man en vrou kan met mekaar oor die goeders gesels, maar dan voel het toch vir my of ons 'n atmosfeer het van ek voel waardevol, nee. Ek dit laat my so dink aan hy in die Hanse Hoover, hy story vertel het van, hy het 'n opinie gehad, en met die ander raadsman om sy tafel met hom luister, dit is sy idee, en dan vat hy 'n veer, dan gee hom vir die volgende ou, dan sê hy, wat is jou opinie? Okay. Dan moet allemaal luister. Ja. Dan gee hy dit vir die volgende ou. Tot gaan ons om,
elkeen sy opinie gee, wat lank, maar uiteindelik kom die veer terug by hom. En dan sê hy, maar ek dink nog steeds wat ek voorgestel het moet ons doen. En dan is allemaal gelukkig, want allemaal het ons Benji sê, hy het 'n kans gehad om tenminste te sê. Yeah. En iemand het geluister aan sy opinie. Heel dikwels in die hele proces, wanneer mens so empathisch na iemand luister, sal die persoon in die einde sê, ek wil graag hoor wat jy ook sê. Mm. Yeah. Maar as jy nie empathisch luister nie, gee die sin waarschijnlijk nooit werk nie. Ja. Yeah. Dit is die kruksom vanaand. Dit wat Louis hier vir ons nou sê, is waarmee jy moet huis toe gaan. En daaraan moet ons hard werk. Want dan gebeur daar eintlik iets vanself. En ek en jy hoef nie altyd daarvoor te veg nie. Maar wanneer ek uit my verwysingsraamwerk uit veg en praat, dan is dit energie wat teen mekaar is, want dan is dit 'n wen verloor. Ja. Maar wanneer ek bereid is om te luister, dan weet ek, ek is besig met 'n groter prentjie, het gaan hier vir my oor 'n wen-wen. En dan soos jy tereg sê, gebeur dit baie keer vanself. En onthou ouens, ons wat in die voetspore van Jesus loop, ons het die Heilige Gees van God wat in ons woon. So hy is ook met ons op hierdie pad, en hy is ook met ons op reis. Hierdie is nie net wêreldse beginsels nie. Ek en jy wat saam met die Here loop, wat jy nou gesê het, onder die beheer van die Heilige Gees, kom ek en jy en sê, Heilige Gees, help my om stadig te wees om te praat, en om te luister, ja. Ek dink die Heilige Gees weet baie goed hoe werk die polsknopie, Benji. Ek dink hy weet, en hy wil hê dat ons het graag moet gebruik, want in daai oomblik kan hy inkom in die situasie en vir ons herinner aan hierdie beginsels. Ja. Maar ons moet hy polsknopie druk. Dis 'n belangrike ding. En prakties vanaand, Benji, hoe kan ek en jy hierdie polsknopie druk? Deur te luister na mekaar en nie so vinnig te wees om te praat nie. Dis hy ou Benji. Ja. En onthou net die gesegde, jy het hom ons al in die skool gehoor, daai van Rome, ne? Ja, Rome is nie in een dag gemaakt nie, oom Louis, dit het jare gevat. Dit is so, ja. En daarom moet ons nie moedeloos raak op mekaar nie, ne? Ons moet mekaar as huisgesin plek gee. En Marius, ek wil teruggaan na die gesins doelstelling, of die gesinsmissie, of jy het gepraat van die gesinsdroom. Hierdie goed vat ons elke keer terug so. Want dit spel, dit onderstreep die waardes, want om te sê, jy is vir my belangrik, en hoe ek vir die boodskap gee, en dat ek hou by die gesinsdoelstelling, is, ek wil jy moet wen, en ek wil graag na jou luister, dat ek jou kan verstaan, dan denk ek, hou ons by die gesinsmissie, of die gesinsdroom, wat ons sê. Ja. Jo, Louis, ek het vanavond die klompie goedjies geleer, en jy, mooi inzichte wat ons vir mekaar gesê het. Benji, ietsie wat jy kan huis toe vat, dink jy dit was prakties? Jene, ek het baie geleer vanavond, ek het mooi geluister, en ek was starig om te praat vanavond. Ja, nou Benji, jy het minder al gepraat vanavond, so ek het gesien, jy snap ietsie so van jy het geluister, en ek hoop dat jy dit nou kan gaan toepas. Louis, so een of twee dingetjies wat jy sommer vir die tieners wil sê, wat denk jy, hoe kan nou hierdie ding met groter kinders en gesinne gaan doen by die huis? Ek dink hierdie is soos om roomhuis uit te deel en roomhuis te eet. So ek dink, wat een mens hierdie week moet doen is, een mens as een huisgesin met tieners, een bykie van die klein roomhuisies gaan koop, elkeen enekie gee, sit om die tafel, en dan vir mekaar sê, kom ons praat oor die belangrikheid daarvan om na mekaar te luister, ja. En kom ons sê vir mekaar, waar in ons gesin het al baie goed gewerk. Ja. En dat ons mekaar dan kan herinner, en dat ons praat oor die noodsaaklikheid van dit. Ek dink dis wat ouers met tieners hierdie week moet gaan doen, saam met die roomhuis het hulle gaan doen. Oom Louis, kan ek hierdie week by julle kom bly? Jy kan maar, en dan kan jy ook jou roomhuisie kry. Dit klink vir my, dis hoekom ek wil kom, dit klink vir my, dit gaan lekker wees daar by oom hulle. Ja. Ja, Benji, en vir julle jonger oukies en kleiner ouwens, gaan kyk sommer op die internet. Gaan kyk somme, gaan google een bykie, dan kyk julle somme, hulle noem het eindelijk sulke illusions, ne? Daai prentjie wat ek in die begin gewys het, daai van die Indiaan en die Eskimo, gaan kyk somme op die internet, en vraag vir pa en ma, of julle is mos nou al lekker vaardig, kry nog so'n prentjie en kyk daarna, en vraag somme vir allemaal in die huis, wat sien julle? En hoe julle verskil van mekaar, en dan herinner julle mekaar daaraan, onthou, daar is die een ou wat reg is nie, ons moet luister na mekaar, mekaar verstaan, en vanuit dit uit, kan ons eindelijk met mekaar een lekker pad verder loop. Louis, dankie, ek dink dit was een lekker geleentheid, en ek sien uit na volgende keer synergie, ne? Ja, daai groot woord, Benji, en ek kan nie wag om te hoor, wat beteken synergie, en hoe kan ek en jy dit in ons huisgesinne toepas nie? Kom ons bid saam, en dan gaan ons hierdie week so lekker positief aan. Here, baie dankie vir die voorreg
om ook hier die belangrike gewoonte ook vanavond net weer op die tafel te kan sit. Ach en Heere, ek dink soms as ek so kyk hoe u op aarde geleef het, dan het u vir ons so mooi kom wys, hoe beteken dit en wat beteken dit om starig te wees om te praat en vinnig te wees om te luister. U het so baie tyd spandeer om te luister na mense. En dankie vir daai voorbeeld. Help vir ons ook asseblief Heilige Gees om ook hierdie gewoonte ook in ons lewens toe te pas en te groei en te vorder om ook te luister en starig te wees om te praat. Ons dankie daarvoor en ons bid dit in Jesus' naam. Amen. Amen. Baie dankie Louis, seën vir jou. Dankie vir julle twee. Baie dankie oom Louis en 'n lekker week en 'n lekker week vir julle almal. Baie dankie. Baie dankie julle.